Skryf die volgende breuk in eenvoudigste vorm. Ons het 24 op 60. So al wat ons hoef te doen is om 'n getal te soek wat in 24 en in 60 kan indeel. En as jy nie dadelik weet wat die grootste moontlike getal is, wat in al twee daardie getalle kan indeel nie, kan jy begin met iets soos 2. Want jy weet 2 gaan in 24 kan indeel en 2 gaan in 60 ook kan indeel. So 2 gaan in 24 in 12 keer, 2 gaan in 60 in 30 keer. Maar nou gaan 2 mos weer 'n keer kan werk. So 2 gaan in 12 in 6 keer en 2 gaan in 30 in 15 keer. Nou gaan 2 nie meer werk nie, want 2 kan nie in 15 indeel nie, maar 3 gaan werk, want 3 kan in 6 indeel 2 keer en 3 kan in 15 indeel 5 keer. En die mees vereenvoudigste vorm dan is 2 op 5. Nou as ons net teruggaan na die begin toe, sê nou maar jy het raak gesien dat 12 kan in 24 indeel en in 60. As jy gesê 12 gaan in 24 in 2 keer, 12 gaan in 60 in 5 keer, en ons kry presies dieselfde antwoord.